Daar gebeur elke dag verskriklike goed in ons land en om ons land veilig en gesond te maak, vat 'n groot mens volwasse aanslag met planne en strategieë wat oor jare strek en wat regtig 'n klomp opoffering verg van baie mense. Maar voordat ons by die planne kom en hoe om die land veilig en gesond te maak, is daar net eers 'n menslikheid. As iets verskrikliks gebeur in terme van misdaad, moord, dan is die eerste ding om te besef dat ons suffer saam. Ons kry swaar, almal in hierdie land word geaffekteer deur misdaad. Die hartseerste ding sal wees om bo-op die pyn van misdaad nog 'n spul verdeeldheid te bring. Daarom sê ons met ons suffer saam, daai hashtag is gemaak deur 'n wit kruis en 'n swart kruis. In die hartseer van misdaad is daar nie tyd om nog verdeling tussen wit en swart aan te jaag nie. Daar is nie net 'n wit kruis wat jy teen die plaashek moet opsit of ergens teen 'n heuwel nie. Daar is miljoene wit en swart kruise wat pyn en dood simboliseer in ons land. So daai hashtag ons suffer saam is om te sê dat misdaad het nie 'n kleur nie. Ons almal sukkel met geweld. Elke dag word mense vermoor in ons land. So dis deel van gesonde klaag. Nie kla nie, maar klaag. Is om te sê dinge gaan sleg. Ons sukkel, maar ons suffer saam. Dan daarna, dan kom dit by saam staan en saamwerk. Jy is welkom om ons hashtag te gebruik op jou sosiale media of jy kan 'n hempie bestel. Kontak ons by xin@petereinders.co.za en dan kan jy ook in tye van hartseer dalk die boodskap uitdra dat ons hoef nie nou verdeel te wees nie. Ons hoef nie nog kwaader te raak oor ander dinge nie. Ons kan fokus om mekaar by te staan in ons swaar kry.